My choice. Ek wil vir julle sê ek is veilig hier in George in. Ek het letterlik heel aan, of kom ek sê ek het vanoggend 3 uur toe klim ek die bus in Hope Town. Ek het met 'n show daar gehad. En goed is. Okay. Ons het die Pick n Pay aan. Yes. So toe klim ek die bus vanoggend 3 uur en toe ry ek heel oggend tot ek het hoe laat het ek hier gekom 2 uur? 2 uur het ek hier gearrive in Johnson. So ja, I'm still alive. Is net my stemtoon wat so bietjie weg is. Julle moet verstaan ek is 'n celebrity en 'n komedian. Hallo groot masjien. Ek kom terug vir my iets vinnigs om te eet want ek moet nou weer my naelsloop doen. So ek het hier rus. Hoe staan jy as dit pap en teer? Ek wil vandag iets kry vir my om te eet. Ons kom op pad toe, hallo. Hoofdkantoor. As die kosafdeling. Ja. Ek weet nog nie wat soek ek is die stywe pap, nee? Ja, dat is stywe pap met tomaat en eie stew met kaas. Ja. En nou hoender asseblief. En nou stukje hoender. Ek wil nou stuk. Hallo my eie, hoe gaan het? Kan ik raar, kan ik het Yes, natuurlijk. Natuurlijk kan ze een foto vat. Kom ik try maar die pap. Maar doe. Nee hoender. Ik is een hoender mensen. Ik is een hoender mensen. Guys, ik zat die foto. Ik zat. Zet hem gewoon. Nog een klein stukje alsjeblieft. En dan is een groot machine. Daar zit dankie. Ik kom pad. Waar zo? Een stukje vlees alsjeblieft. Ik is voor mijn vlees hier. Dankie mijn zuster. Op je wat ding. Ja, ze is kom pad toe. So my ouders, ek is hier in George en ek het gearrive en I'm still alive. Gaan ze die pap warmen? Kijk, ik wil nou dinsdag wil ik nog maar beginnen geld vragen voor die foto's. Gevatterij rechter waar. Als ik kom pad doen hier, nee, je gaat kijken. Ik herken die stem was nou. Ja. Maar was van die, of die? Kost dan niet? Hoender. En die choppie, is die choppie bij? Nee? Guys, dit is vandaag iets. Dankie my liefie, as 'n plesier hoor. Net so vinnig iets kom vat want my naels moet nog geloop doen word, guys. Oeh, is 'n saak. Ek doen vanaand vir Nysna. As mos Vrydag. Hoeveel is dit vandag? Die 26ste. June, ons is die gedra maar nog nie weggedra nie. So ons doen vanaand vir Oudtshoorn en vir die rus. So die russe mense, Oudtshoornse mense steek uit want daar's 'n gesegde wat sê uitsteek is die myn ding. Nou ek het al reeds uitgesteek. Yes. En môre aan die 27ste, nie môre aan die môre die dag is die groot event aan Borges. So kom pad toe Borges se mense. En môre aan dis dit Nysna. Nysna se mense sien vir julle môre aan die 27ste. So kom pad toe. Kom wat klein toe. As dit nou my 3 bakke die. Goed, misschien nog wat is nog die. Deze mossels en ijsnaaks. Nee, ek soek nie die mossels so. Nee, as dit jou saak is. Hoe is dit my saak? Hoe nee, ek is 'n mossel mens en nou ek oei, nee. Je kan mond afvuren, wil je met die gras afvuren. Nee, my mond moet afgevuur word. Dankie vir die servette of vir die tolle. As dit tolpapier die. Ja, toiletpapier. As dit tol. As dit klaar. Het is klaar, het is nog iets dat je wil wat. Nee. Dankie groot gees. En mos nou 'n sappie. Ja, My koskamer is nou nie net so hang nie. Hulle moet val. Guys, ek wil vandag my naels doen. So ek moet nog ietsie in my maag kry. Wat se sap hier aan nou vat? O nee. Ja. Ek is uit Tropica meisie. Stunning. As hy dankie. Vannacht. Julle, ek het nog nooit gerus nie.
Oh, stunning. Come on, Springbok.